Goeiemôre Bikers Church. Wat 'n wonderlike voorreg is dit nie vanmôre om hier by mekaar te wees. Dit is natuurlik vir my baie vreemd vanmôre. Kan julle glo? Ons is vandag op hierdie plek waar ek staan en preek vir 'n leë kerk, maar tog weet ek julle is daar. Kan julle glo dat dit nou in ons tyd sal gebeur? Maar weet jy wat my moet sê, sal ek dank die Here vir tegnologie vandag. Ons kan nog steeds van mekaar weg wees, ons kan die woord uitbring. Vanmôre is dit my voorreg om die woord van God met julle te deel. Vanoggend wil ek praat oor hoop. Ek dink is iets wat baie belangrik is in die kind van God se lewe vandag. Die tye waarin ek en jy leef, ons het hoop nodig. En ek wil vanmôre saam met jou journey 'n bietjie gesels oor hierdie tema. Maar voordat ons verder gaan, wil ek vra, wil jy net hierdie video vir 'n oomblik pause nie? Ek wil hê jy moet jou Bybel en jou notaboek gaan haal, en ek wil hê jy moet saam met journey, so kom ons pause net gou hierdie video en gaan kry gewaar. Ek glo ons is almal terug, reg vir hierdie woord. Ek dink voordat ons enigstens verder gaan, kom ons sluit net die oë en dan bid ons net saam. Almagtige God, Hemelse Vader, in hierdie oggend wil ek die eer vir elke man en vrou wat ingeskakel het, wat deel is van dit wat nou hier gebeur. Here, ek weet jy is saak met alles wat gebeur in die lewe. En Here, dankie vir die voorreg om vanmôre hier te kan staan en die woord te kan bedien, ten spyte van omstandighede wat nie maklik of lekker is nie. Here, my gebed is vanmôre dat U hierdie woord sal gebruik en sal uitstuur en dat dit die doel sal bereik waarvoor U dit vanmôre uitstuur. Here, ek vra dat U deur my sal praat. Nie my idees nie, nie my woorde nie, maar U woorde, my God. Here, kom seën dit vanmôre in die naam van Jesus bid ons dit. Amen. Gemeente, my tema is hoop as dinge onmoontlik lyk. Nou, ek wil begin deur vanmôre te sê dat ek in die afgelope naweek 'n film gekyk. Dit was my so kosbaar. Die film se naam is The Impossible. Dit gaan oor 'n ware verhaal van 'n familie, die beloof familie, wat daarso op 'n vakansieoord was in 2004 in die tsunami in die Indiese Oseaan het hierdie vakansieoord getref. En weet julle wat gebeur het? Die pa en die ma en hulle 3 seuns is toe heeltemal van mekaar geskei gewees. Dit was 'n hopelose saak. As jy deur die fliek gaan en jy sien hoe die mense sterf en die hoop vir survival raak net al hoe minder en minder. En hoe hierdie familie op die einde van die dag mekaar weer gevind het. Maar hoeveel keer het ons nie gesien in hierdie fliek hoe mense hoop verloor. En dan gebeur daar iets, dan kry hulle die hoop. Dan verloor hulle dit weer. En ek wil vanmôre 'n bietjie daaroor praat. Ek dink baie keer, om dit eenvoudig te hou, is daar net 2 tipes hoop in hierdie lewe. Die eerste een is natuurlik die wêreldse hoop. 'n Hoop wat regtig nie eintlik veel beteken nie. Dis iets wat eintlik vals is. Dinge soos ek hoop dit gaan reën. Dinge soos ek hoop ek gaan 'n goeie jaar hê. Miskien ek hoop daai girl hou van my. Of dalk sit jy vanmôre en jy sê ek hoop Henk preek nie te lank vanmôre nie. Waarom ek sê vir jou, dis wishful thinking. Al hierdie goed is wishful thinking. Beter gestel, daar's nie regtig verwagting of vertroue in dit waaraan ek hoop met hierdie wêreldse hoop nie. Miskien kan ek vanmôre sê dit is eintlik maar net dit sal regtig nice wees as die ding gebeur. Maar die ander hoop wat ons het, is die Bybelse hoop. En dis die ding waaroor ek vanmôre 'n bietjie wil gesels. En dit verskil nogal redelik baie van die wêreldse hoop. Die Bybelse hoop is om 'n volle vertroue te hê dat God iets goed gaan doen in my en jou lewe. Dis wat die Bybel vir my en jou leer. Ons het 'n volle, vaste vertroue dat God gaan iets goed, amazing doen in
my en jou lewe. Ja, ek besef, as jy miskien hierdie jaar begin het, jy sal deur 'n paar dinge hierdie jaar, miskien 'n besigheid wat swaar trek in die ekonomie, dalk dinge wat moeilik gegaan het, dalk as jy op die plek waar jy miskien nog nie reën gekry het nie. Die ekonomie wat druk en jou finansies wat moeilik raak, dalk is daar iets in jou huwelik wat nog net nie uitgesorteer is. Dan is jy maklik op 'n plek waar jy hoop kan verloor. As jy dit nie dalk maar klaar verloor het. Maar ek wil vir julle lees in Lukas 18 vers 1. En lees saam met my in julle Bybels. Dit sê die volgende: Jesus het vir hulle 'n gelykenis vertel om duidelik te maak dat 'n mens altyd moet aanhou bid sonder om moedeloos te word. Sien wat gebeur is met broer en suster. Hierdie ding van hoop werk baie interessant in ons lewens. Ek kan vandag hoop hê en ek is opgeruim en ek is opgewonde vir dit wat kan gebeur. Maar weet jy wat, net om maar gebeur daar iets en ek verloor my hoop. Ek kry miskien slegte nuus en ek voel, is die Here wat nou? En sien, dit is so asof dit die hele tyd 'n rollercoaster ride in ons lewens is. Dan is ek bo, dan is ek onder. Dan het ek die hoop dat iets goed gebeur. Kry ek slegte nuus, iets gebeur en ek voel sleg en ek verloor my hoop. En ek dink die eerste manier, of die grootste rede, hoekom ek en jy so maklik hoop verloor, is die volgende. As ek en jy op die plek kom, waar ek voel, of ek dink, God gee nie regtig om vir my nie. As ek op die plek kom waar ek dink, is ek regtig belangrik vir die Here? Ek nietige mens. Ek is 'n eenvoudige mens. Hoekom sal die Here tog na my toe kyk? Ek het hierdie eenvoudige besigheid miskien. Hoekom sal die Here tog aandag gee aan my? Miskien het hy tog baie ander belangriker dinge waaraan hy moet aandag gee. Hoekom sal hy worry oor my? Kom ek lees vir julle in Markus 4 vers 37 tot 38. Hier is die verhaal van die disippels wat saam met Jesus in die boot was. En hy sê vers 37, skielik het daar 'n groot storm losgebars. En die golwe het in die skuit geslaan, sodat die skuit al begin vol word het. Vers 38, Jesus het op die bank in die agtersteewe gelê en slaap. Maak hom toe wakker, sê vir hom, meneer, gee u dan nie om dat ons vergaan nie? Weet jy wat, en ek en jy is baie keer op 'n plek, waar ons soos hierdie disippels voel, maar Here, gee u nie om, dat ek vergaan nie. Gee nie om dat ek in hierdie omstandighede is. Gee nie om dat ek deur hierdie moeilike tyd gaan nie. Here, waar is u? Is ek regtig belangrik genoeg vir u? Sien, as jy op daai plek is in jou lewe, my broer en suster, dan is jy klaar op hierdie glimmerige spasie, hierdie afgrond wat jou laat ingly in 'n stadium van hopeloosheid. As ek en jy op die plek is waar ons dink, God gee nie om vir my nie, is ek op 'n baie gevaarlike plek in my lewe, want ek drif, gly na hopeloosheid toe. Markus 4:39 tot 40 sê die volgende. Hy gaan verder in die verhaal. Hy sê, toe staan hy op, Jesus staan op. Hy bestraf die wind en sê vir die see, hou op, bedaar. Die wind het gaan lê en daar het 'n groot stilte gekom. Kyk mooi wat sê hy in vers 40. Toe sê hy vir hulle, waarom is julle bang? Het julle dan nie geloof nie? Die boodskap sê dit vir my mooi, boodskapvertaling sê, vertrou julle my dan nie? My broer en suster, ek kan vandag vir jou sê dat ons hoop word gekoppel aan ons geloof. As jy vanmôre op 'n plek is waar jy glo dat God gee nie om vir jou nie, dan sê ek vandag vir jou, gaan jy geen hoop hê. As jy nie glo dat die skepper van die hemel en die aarde is gaande oor jou, wil sorg vir jou en wil jou beskerm nie, gaan jy geen hoop hê in hierdie lewe nie. So die eerste manier hoe ek en jy hoop verloor in vandag se tye, is wanneer ons glo, God gee nie om. En hier is die tweede ding.
Die tweede manier hoe ek en jy hoop verloor in my en jou lewe, is wanneer ons toelaat om te luister vir die vyand se stem. Die leuns wat hy in jou oor kom fluister, dag en nag. Dinge soos, hoekom worry jy oor hierdie ding? Jy bid al vir maande daarvoor. Jare gaan jy al hierdie ding, en daar is nog geen verandering. 'n leuen wat sê, kyk na persoon X. Hy stap al jare hierdie pad, hy het nog geen uitkoms gekry. Wat maak jou belangriker? Wat laat jou dink, jy is belangrik genoeg, dat God hierdie situasie vir jou sal uitsorteer? Sien, die probleem is met dit, met Boeta en Sissa, as ons so begin dink, dan begin ons so praat. En as ons so begin praat, dan begin ons so lewe. En dan is ons op 'n plek waar alles verkeerd gaan. Waar het dit begin? By die leuen van die vyand. Jy het jou ore uitgeleen vir iets wat nie waar is nie. Jy het miskien hoop gehad. Iets gebeur. Kom jy op 'n plek waar jy hoop verloor en vra hom, maar wat het gebeur? Nee, ek weet nie man, ek het net hoop verloor, ek voel nie goed genoeg nie. Ons kom ons kyk bietjie wat sê die Bybel. Hebreërs 10:23 sê die volgende: Laat ons styf vashou aan die hoop wat ons bely, want God is getrou. Hy doen wat hy beloof het. Dink die woord is baie duidelik hier, vir my en vir jou te sê, ons moet vashou. Ons moet 'n vertroue in God hê. Sy beloftes is getrou. Hy is getrou in alles wat hy doen. Wat hy sê, sal gebeur. Ek wil amper sê, if there's one person you can trust God. Die res van jou miskien val, maar vir God kan jy vertrou in hierdie lewe. Ek dink baie keer is ons op plekke waar ons vertroue op verkeerde goed het, of ons dink is die reg. Miskien is daar manne wat sê, man, ek het vertroue in my beleggings. Ek het hier 'n belegging, ek het by daai maatskappy 'n belegging, ek het offshore beleggings, buitelandse beleggings. So as daar iets gebeur, dan is dit fyn. Miskien is daar manne wat vandag sê, man, ek kan bank of my vertroue lê in my geleerdheid. Ek het 'n graad in dit, 'n graad in daai. En weet jy, as ek my werk verloor, ek sal ergens 'n job kry, want ek het geleerdheid. Dan sal miskien een van julle wat vandag sê, weet jy wat, ek vertrou in my kinders. As ek ouer word, sal my kinders agter my kyk. Kom ek sê vir my Boeta en Sissa, ek hoop jy het baie kinders. Want op hierdie stadium van die geveg, lyk dit vir my meer die ouers moet na die kinders kyk. Al is hulle die huis uit, al het hulle werk. Sien ouers, hierdie goed kan my en jou teleurstel die hele tyd. Dit kan ons faal. Maar God sal ons nooit teleurstel. So ek en jy moet seker maak waar ons vertroue vandag is. Waar ons anker is, dit waar ons vashou, kan nie 'n wêreldse ding wees nie. As dit nie God is nie, het ek en jy probleme. Die Bybel sê vir ons, hoop is 'n anker vir my siel. Ja, sê ouers, en as ek hierdie dinge lees in die woord, dan besef ek, hoe belangrik is hoop in my en jou lewe. As die woord sê dat hoop is 'n anker vir my siel, vir die ewigheid, dan praat ons van iets wat regtig belangrik is in ons lewens. En ek wil die vergelyking tref. Hoe belangrik is 'n boot se anker? 'n Anker op 'n boot is van kardinale belang. Ek meen, as daai anker gesak is, en daar's getuies wat rondbeweeg in die see, dan sal hy stil staan. As daar storms kom, sal hy nog steeds op een plek bly staan. Maar as jou anker nie daar is, dan gaan die kleinste getuie wat weg, of hier oor die oseaan kom, gaan daai boot laat skuif in 'n rigting. Dit gaan jou na 'n kant toe vat, waar jy nie wil wees nie. Never mind die storms gaan jou sommer
vinnig na 'n plek te vat, wat nie nice is nie. En weet jy wat my broers is, dat dieselfde gebeur met my en jou in hierdie lewe. As ons nie geanker is in die Here nie, sal die kleinste dingetjie jou laat wegdryf. Neem maar die storms, dit sal jou sommer plat vee. En laat my dink aan hierdie dag toe ons bietjie gaan bootry het. In die middel van hierdie dam was daar so 'n anker tou gewees. En as jy van die boot af klim, dan kan jou boot vasmaak en jy swem daar rond, jou boot is daar so by jou. En op 'n stadium het hierdie tou losgegaan wat ons vasgemaak het. En toe ons uitvee, toe daai boot seker maklik 30 meter van ons al weggedryf. En daar was nie wind nie, daar was nie strome nie, dit het net gebeur. En ek besef dit gebeur in my en jou lewe so maklik. Baie storms kan my en jou laat wegdryf as ons nie geanker is in die Here nie. 'n Storm soos teleurstelling, miskien siekte, miskien het jy jou werk verloor, retrenchment. Storm wat deesdae lekker aan die woed is hierdie epidemie van corona. Julle gesien hoe laat dit mense wegdryf van die Here? Want hulle is nie geanker nie. Soos ek gesê het, die grootste probleem met hierdie wegdryf is dat jy kom dit nie agter nie. As jy weer jou oë knip of jou oë uitvee, dan besef jy maar, jy sê ek was daar, nou is ek hier. Hoe dit gebeur? 'n week terug was ek op so 'n goeie plek gewees. Dit het goed gegaan met my. En ewe skielik kom ek agter, is 'n week later, maar something went wrong. Ek voel nie naby aan die Here nie. Dit voel of ek dit net verloor. Sien, die ding is, wanneer jy wegdryf, dan dryf jy na goed toe, soos vrees, worries, hopeloosheid. Weet jy wat ek in vergelyking betref? Dis hoekom kerk so belangrik is in my en jou lewe. Waar hierdie deure te kan instap. Want sien, jy is besig in die week, en die lewe gebeur, en jy is besig met jou besigheid, en werkers, en deals wat jy doen. En ergens op 'n stadium begin jy wegdryf van die Here. Maar dan stap jy hier op 'n Sondag in, en jy hoor die musiek, en na rukkie dan begin jy die Here te loof en te prys en te aanbid deur die musiek. En later dan gaan sit jy en jy lees die woord, en jy word bedien, en jy maak miskien notas. En as jy jou ooit weet, dan is jy weer op 'n plek van, wow, ek is gefokus. Ek is nou weer in lyn met die Here. I'm feeling good. Ek het weer hoop. My broer en suster, waar is jou anker vandag? Sien dit help nie, jy sê vir my, jy is in hierdie boot van die lewe, en jou anker lê op die hawe nie. Dan ek het jou moeilikheid. Want ons gaan rondom die boot van die lewe. Kolossense 1:27 sê die volgende: God het besluit om aan hulle bekend te maak hoe seënryk en heerlik hierdie geheimnis vir die nasies is. Die inhoud daarvan is, Christus is in julle. Hy is julle hoop op die heerlikheid. My broer en suster, as ek en jy deel van God is, as ons tot bekering gekom het, wedergeboorte, en ek het 'n verhouding met die Here, God is in my lewe, dan is Christus my en jou anker in hierdie lewe. Maar weet jy wat? Ons vergeet van God. Die disippels het dit ook gedoen. Toe hulle daar op hierdie boot is en hierdie storm slaan, hulle weet nie wat se kant toe nie, en hulle fokus is op dit wat gebeur rondom hulle, om daai boot miskien leeg te skep terwyl die water instroom. Vergeet hulle van Jesus wat saam met hulle in die boot is. Hulle vergeet van God wat daar by hulle is.
En sien, dis die ding, my broer en suster, ek en jy raak so besig in die lewe, ons vergeet van God. Ons vergeet van die Here wat hier by my is. Wat die anker vir my siel is. En ons fokus op al die dinge wat verkeerd gaan. Die coronavirus, die mense raak mal. Wat hulle vergeet, God is hier by hulle. Ek en jy vergeet. En weet jy wat? Ek is vanmôre hierso om jou te remind, om jou te herinner dat God is in jou woord. Maak nie saak wat daar buite aangaan. Al is dit hierdie virus, al is dit jou huwelik, al is dit finansies, God is in jou woord. En ek is hier om jou te remind dat hy is in jou woord. Dis hoekom die nagmaal so kosbaar is. Die nagmaal wat God ingestel het, een van die sakramente. Hy sê daar so, elke keer as jy die nagmaal gebruik, dink aan my. Hoekom? Want ons vergeet. Ons vergeet van die Here. My broer en my suster, mag die Here ons help dat ons nie net op 'n plek kom waar ons eenmal 'n maand nagmaal gebruik. Dat ons net eenmal 'n maand geremind word van die Here nie. Doen dit weekliks, doen dit daagliks om jouself te remind dat God is met jou. Die Here is in jou woord. Soos die Here vir ons sê, weet jy wat my kind, jy gaan so besig raak in hierdie lewe. Daar gaan so baie dinge oor jou pad kom. Maar hier's die ding, ek is by jou. Ek remind jou vanmôre, ek is by jou. Sien die ding is, wanneer ons vergeet van die Here, dan is ons op die plek waar ons hoop verloor. As ek die Here vergeet in my lewe, dan verloor ek die hoop. Job 8 vers 13 sê die volgende. Sjoe, hierdie skrif my nogal aan die hart gevat. Hy sê, so gaan dit met hulle wat vir God vergeet het. Daar is geen hoop vir die goddelose. Moet ons sê, ek en jy kan nie bekostig om die Here te vergeet in die tye wat ek en jy leef nie. Hierdie lewe gaan jou insluk, kou, maal en uitspoel. Jy gaan niks hê in hierdie lewe as jy vergeet van die Here. As jy vergeet van die Here, is jy hoop ook aan die Here. Dis hoekom dit vandag so belangrik is. Ons hier by mekaar is. Ek vir jou kan sê, my broer, my sussie, onthou, ek remind jou, moenie vergeet van God nie. Moenie dink dat hierdie virus, dat God 'n surprise het oor dit. Nee, hy weet presies. Hy is saam met ons in dit. Jou huwelik wat miskien op die rotse is vandag, hy is saam met jou daar. Miskien jou besigheid wat swaar kry onder die ekonomie, hy is daar, hy is in jou boot. Moenie vergeet van hom. Ek besef dat die Here het 'n saak met elkeen van ons. Hy sê in Psalm 33 vers 20, ons hou op die Here, hy is ons hulp en ons beskermer. God is my hulp en my beskermer in hierdie lewe. So hoe plaas ek my hoop op God? Dis miskien 'n vraag wat ons vandag vra, maar hoe hoop ek? Hoe plaas ek my hoop in die Here? Kan ek vir jou een ding leer vandag? En hierdie is die eerste ding wat jy moet doen. Nie die laaste ding nie. Die eerste ding, wanneer jy voel, hoor jy, ek gaan deur 'n moeilike tyd. Ek is bang. Ek het vrees. Ek voel moedeloos. Ek voel hopeloos vandag. Ek is angstig. Die eerste ding wat jy doen. Die eerste ding wat jy doen. Gaan terug na God. Want sodra jy hierdie ding in jou lewe ervaar, is die kans goed dat jy daai anker gelos het. Dat jy bietjie weggedryf het. Dat hierdie goed jou geannexeer het in die lewe. Herinner jouself aan God se woord en sy beloftes.
Hou vas aan die Here. Dis ons anker in hierdie tye van moeilikheid. Bou jouself op met die woord. Beskerm jouself. Hou vas aan daai anker. Miskien is jy vanmôre op die plek waar jy sê, ek kyk na my situasie en dit lyk onmoontlik. Soos daai film, maar daai pa op 'n stadium gedink het is onmoontlik dat my vrou en my kind lewe. Dis amper of hy hoop verloor het. As jy vanmôre op daai plek is, wil ek jou remind, wil jou herinner, ons dien 'n God van wonderwerke. Ons dien 'n God van die onmoontlike. En weet jy wat? Hy het 'n reputasie om die onmoontlike te kan doen. Maar ek en jy moet vashou in dit aan hom. Luister na die volgende stelling. Even though your circumstances may deny the promises of God or the presence of God, luister mooi, your hope declares the power of God. My broer en suster, dis waarom ek en jy moet vashou. My hoop gee krag vir God te doen die onmoontlike in my en jou lewe. Luister mooi. Hoop sê nie dat ek ontken die realiteit van dit waarin ek nou is. Hoop sê nie ek ontken dit wat nou gebeur het met my nie. En ons almal ken hierdie ouens. Hierdie ouens sy werk verloor. Vra hy vir my, hey, hoe gaan dit? Nee, dit gaan great. I'm blessed with the best. Ek moet pille drink as om sleg te voel. I'm too blessed to be stressed. Dan dink ek by myself, maar Here, hierdie ou het net sy job verloor. Ergens maak iets nie sin nie. Ons dit maak nie sin. Hoop sê nie vir my en vir jou dat ek deny dit wat nou gebeur het. Dit sê nie vir my dat ek ontken die realiteit van dit waarin ek is nie. Wat hoop wel vir my sê is, ek vertrou God ten spyte van die realiteit van dit wat gebeur het, of die situasie waarin ek nou is. Ek maak die keuse om God te vertrou ten spyte van dit wat gebeur het. Dan kan jy miskien op 'n plek kom waar jy sê, weet jy wat, ek het my werk verloor. Yes, en ek weet nie waar ek 'n job gaan kry nie. Maar weet jy wat, ek vertrou, ek hoop en vertrou, God sal vir my 'n deur oopmaak. Hy sal vir my iets gee, 'n werk gee, wat ek nodig het. Sien die bottom line is, Abraham het daarvan gepraat. Hebreërs 11 vers 11 sê, omdat Abraham geglo het hy sowel Sara onvrugbaar was, en hy al te oud was, het hulle krag ontvang om 'n kind te verwek, omdat hy God wat dit beloof het, getrou geag het. Jy gaan dalk deur 'n moeilike tyd vanmôre, my broer en suster. Vertrou God. Dalk is jy op 'n plek waar jy sê, weet jy wat, my ouers of my kinders dalk, hulle dien nie die Here nie. Vertrou God. Miskien is jy op 'n plek waar jy sê, ek werk vir hierdie moeilike, onredelike baas. Vertrou God. Nou maar Henk, wat van die coronavirus? Vertrou God. Miskien is jy op 'n plek waar jy vanmôre vir my sê, weet jy wat, ek hoor al hierdie dinge wat jy sê. Ek hoor jy praat van hoop, maar ek is nie vals nie. I don't have it. Ek het nie hoop vanoggend. Ek kan nie iets voorgee wat ek nie is of nie het nie. Ek het nie hoop nie. Ek wil jou hierdie volgende ding vertel. Laat my dink aan hierdie ou wat besluit om gym toe te gaan. En dit is nie lekker om in die oggend vroeg op te staan nie, maar hy het die keuse gemaak en hy besluit van ek wil gaan gym. Nou as daai ou op die stadium moet luister na sy gevoelens, gaan hy nooit uit die bed uitkom. Maar hy het die keuse gemaak en hy staan elke oggend op en hy gaan gym toe, gaan doen sy ding daarso. En soos wat hy aangaan, raak dit makliker. Op die einde van die dag dan sy wakker voordat hy nog die wekker afsit.
Sien ouens, dit is die ding wat gebeur in my en jou lewe. As ek en jy die besluit gemaak het om iets te doen, en ons het so 'n paar weke terug 'n preek gehad oor dit, en ek wil jou voorstel, asseblief gaan luister na daai preek. Maar as ek en jy die keuse gemaak het, 'n kwaliteit besluit geneem het in my lewe, en ek hou daarby, raai wat, dan moet jou gevoelens later jou keuse volg. Maak nie saak wat gebeur nie, as ek die besluit gemaak het, never mind my gevoelens, dit moet maar lyn kom, want ek het besluit. En daar gaan tye kom, veral in die winter, waar ek voel, man, vanoggend wil ek nie opstaan. Weet jy wat, remind yourself, ek het die keuse gemaak. Ek gaan nie luister vir my gevoelens nie, ek het die keuse gemaak. Ek en jy het ook 'n besluit geneem. Ek en jy moet 'n besluit om God te volg, om hoop en op te hê. Dis soos 'n mamma wat swanger is. Sy kry daai toets, en sy sien, ek is swanger, maar ek voel nie swanger nie. Die toets sê ek is swanger, maar ek voel nie swanger nie. Wel, kom ek sê vir jou, gee 'n paar weke kans, jy gaan binnekort begin voel jy swanger. En sien wat wonderlik is van hierdie swangerskap van 'n mamma, hoe langer sy swanger is, hoe meer is sy bewus van haar swangerskap. Hoe meer is sy bewus van dit wat binne haar groei. En dit is presies dieselfde wat hoop doen. Aan die begin het jy miskien nie so baie hoop nie. Maar my hoop is in die Here, so ek het soos daai pregnancy test. Ek weet ek het hoop, want my hoop is in die Here. En hoe meer ek hierdie ding koester en laat groei binne in my, hoe meer word dit vir die ou buitekant sigbaar van die hoop wat in my is. Hoe langer jy hoopvol is, hoe meer hoop gaan jy hê. Hoop is 'n besluit wat jy maak, ek en jy. En dis iets wat groei aan die binnekant. Wat die mens nie kan keer, behalwe jy. Moenie op jou gevoelens gaan nie. Gaan op die keuse wat jy gemaak het. Ons het die waarheid van God se woord. Ons moet kies en vashou aan hierdie waarheid. Hierdie lewens anker vir my siel. So hier is die ding met die sissa. Een ding wat ek wil hê jy vandag moet huis toe vat. Een ding wat jy die keuse maak as jy hier uitgaan, daar opstaan van waar jy sit. En dis die volgende. Maak die keuse om jou hoop op God te sit. Nie in regerings nie, nie in organisasies nie, maar in God. Want sien, die gevolg van dit is die volgende. Romeine 15:13 sê, mag God die bron van hoop, julle deur julle geloof met alle vreugde en vrede vervul. Sien, die ding is, wanneer ek my hoop in God sit, is die resultaat daarvan vreugde en vrede. En hierdie vrede is waarvan die woord praat, wat alle verstand te bowe gaan. En dis hoekom ek besef, mense wat hoop in God het vrede in hulle hart. Hulle het 'n vreugde, ten spyte van dinge, wat dalk nie regloop. Hoe weet jy iemand het hoop in sy hart? Baie eenvoudig. Luister wat kom by hulle mond uit. Luister hoe praat mense. Dit gaan vir jou sê of iemand hoop in sy hart het of nie. Ons kry dit baie, hierdie man om die braaivleisspiere. Dis die een negatiewe ding op die volgende ding. Men hierdie coronavirus is die talk of the town op die stadium. Miskien die dames wat saam kook en tee. Dit vat nie lank nie, dan hoor ons die negativiteit. Mense het nie hoop. Want hulle hoop is gevestig in verkeerde goed. Iemand het eendag die volgende gesê, there are no hopeless situations. Only people who think hopeless thoughts. Moet ons sê, ek en jy kan nie keer dat negatiewe gedagtes, hopelose gedagtes na ons toe kom nie. Net so kan ons nie keer dat versoeking daagliks oor ons pad kom nie. Maar ek en jy kan keer om hierdie goed te akkommodeer in ons lewens. Sien, as jy gaan aandag gee
aan negativiteit, hopeloosheid, raai wat? Dit gaan jou later oorheers. As jy gaan aandag gee aan 'n versoeking, gaan daai ding later jou lewe oorheers. Romeine 12 vers 11 sê die volgende: Moenie in julle toewyding verslap nie. Bly altyd geesdriftig, dien die Here. Broer en suster, laat ek een ding vandag vir julle baie mooi stel. Ek en pastoor Ben kan julle nie die hele tyd geesdriftig doen. Dis nie ons job om julle aan die gang te hou met julle verhouding met God. Ons kan help, maar dis nie ons job nie, dis jou job. Jy moet op die plek waar jy besluit, ek bly geesdriftig, ek bly dan by die Here, ek dien die Here ten spyte van omstandighede. God wil nooit gehad het, ek en jy moet settle vir enigstens iets minder as dit wat hy vir my en jou lewe beplan het en gegee het. Ek en jy kan nie settle vandag vir hopelose, negatiewe, moedelose lewens in die tyd wat ons leef. Dis nie wat God vir jou beplan het nie, dit was nog nooit nie. Het gaan nie oor wishful thinking vanmôre nie, het gaan oor 'n positiewe attitude. 'n Keuse wat ek gemaak het, wat my lewe verander van binne af, om hoop te gee, om hoop te hê, ten spyte van omstandighede. Die woord leer ons moet gevangenes van hoop wees. Nou is iemand wat in die tronk sit, daar agter die tralies, is permanent daar. Dis nie soos 'n besoeker wat so af en toe gaan kuier in die tronk, en so af en toe 'n draai gaan maak, maar dis iemand wat permanent daar is. En dis hoe die woord het verduidelik, ons moet gevangenes wees van hoop. So ons moet heeldag, ons opstaan in die oggend, ons gaan slaap in die nag, ons handel en wandel deur die dag, moet in hoop wees, soos 'n gevangene in hoop. Iemand wat permanent opgesluit is in hoop. Want sien, die ding is, daar's so baie dinge wat my en jou kan gevangene neem vandag. Een van die goed is negativiteit. Jy kan 'n gevangene wees van negativiteit. Jy kan 'n gevangene wees van vrees vanmôre. Twyfel. Dalk is jy 'n gevangene van swak selfbeeld. Weet julle wat's wonderlik van hoop? As ek 'n gevangene van hoop raak, dan word ons verlos van al hierdie ander dinge. As ek besluit om hoop in my lewe te koester, te laat groei, dan word ek verlos van al hierdie ander goed. Dis wat Jesus sê, I've come to set the captive free. Het gaan oor die hoop wat ek en jy het vir dit wat Jesus kom te doen. Ek wil rarig begin klaarmaak. My broer en suster, ek besef vanmôre dat Jesus wil hê ek en jy moet 'n ander tipe lewe lei. Ten spyte van omstandighede, ten spyte van hierdie virus, ten spyte van mense wat mal raak in die winkels, hy wil hê ons moet 'n ander lewe lei. Hy wil hê ek en jy as kind van God, as kerk, as liggaam, 'n ander lewe lei. Ons moet hoopvolle lewens lei. Wat hoop gee vir die ou daar buite. Wat hoop gee vir die ou wat nie meer hoop het nie. Om hom te remind, Boeta, Sissa, God is daar. Hy sit in die boot. Hy sit nie op 'n eiland ergens. Hy sien. Hy weet presies wat in jou lewe aangaan. Ek en jy moet terugkom by die Here, die God van hoop. Ek kan dit nie vir jou doen vandag nie. Ek kan jou help. Ek kan jou remind. Ek kan jou na die woord toe vat. Jy moet die keuse maak. Jy moet besluit of jy hoop gaan laat groei binne of nie. Ons hierdie is nie net nog 'n goeie idee nie. Hierdie is 'n noodsaaklike, belangrike lewensles in ons lewens.
Hy laaste stukkie van Romeine 15:13 sê die volgende. Hy begin met vers 13. Hy sê, mag God die bron van hoop, julle deur julle geloof met alle vreugde en vrede vervul, sodat julle hoop al hoe sterker kan word deur die krag van die Heilige Gees. Moet ons sê, as ek en jy toelaat dat die Gees van God ons verander, heilig maak, dinge uitsorteer, sal ons sterker word, groter word met die hoop hier binne ons. Ek en jy, kind van God, behoort 'n draer van hoop te wees. As die kerk dit nie doen nie, wie gaan? Kom ons sluit die oë, dan bid ons saam. Almagtige God en Hemelse Vader, dankie vir die woord. Dankie dat die woord baie duidelik is. Here, ek besef dat U is manne en vroue, dalk jong mense, kinders wat luister na hierdie woord vanmôre. En wat besef, daar's 'n area in my lewe waar ek hoop verloor het. Ek weet die Gees van God het dit ergens op jou hart gedruk dat in hierdie area het jy hoop verloor, my kind. Ek wil vanmôre saam met julle kom bid. Here, ek bid dat U die hoop sal herstel in die area wat geïdentifiseer is deur elke persoon wat na hierdie boodskap luister. My God, ek verklaar vandag, U kan enigiets doen. U is die God van wonderwerke. U is die God van alles regmaak. Die onmoontlike regmaak. Here, ek vra dat U sal inspreek in elke man en vrou, jong man, kind se lewe vandag. En dat U die onmoontlike kom doen. Kom herstel, kom vestig. Kom vestig U hoop weer in ons harte, Here. Dat ons op die plek sal kom, dat ons verstaan dat ons moet vashou aan hierdie anker, my God. Here, remind ons elke dag, wanneer ek voel ek raak hopeloos, negatief, dat U daar by my in die boot is. Dat U omgee vir my. Dat U alles gegee het vir my. Here, kom remind ons dat ons nie alleen is nie. Here, kom vestig weer die hoop in ons lewens. Nie 'n valse hoop van die wêreld nie, maar die hoop van die Bybel, die hoop van God, die Vader. Here, dankie vir dit wat U nou doen in ons lewens. Here, dat ons nie rondgegooi sal word deur hierdie dinge van die lewe nie. Maar dat ons hoop, ons anker in U sal hê. Dat ten spyte van dit wat gebeur, dat ons sal altyd bly hoop. Here, ek bid vir elke man en vrou, dat wanneer hulle hier opstaan, uitgaan, hierdie week begin, hierdie dag begin, Here, dat U hulle draers van hoop sal maak. Dat daar waar hulle kom, in die winkels, by hulle besighede, by hulle werke, daar met braaivleisvuur, Here, daar waar ons koeke tee, dat ons draers van hoop sal wees. Here, dat ons nie sal toelaat met negativiteit kom huisvesting doen hier by my. Here, maak ook ons ore toe vir die leuen van die vyand. Here, dankie vir dit wat U nou doen. Bring die hoop terug, my God. Help ons om vas te hou aan dit wat U vir ons gee. Here, help my om 'n draer van hoop te wees. In die naam van Jesus bid ons dit. Amen. Familie en vriende, kom ons kies om hoopvol te wees. Kom ons kies om draers van hoop te wees. Seën vir julle in die naam van Jesus.